Oor die Erfenisdag lang naweek was ons Namibië toe vir Jan en Michelle se troue. Hier is die paadjie in. Dis amper al, amper al, amper al. Dit was eers net ek en Zanelda uit die Boland. Zanelda gooi goed uit die kar uit, laat val het. Ek weet nie wat doen sy nie. Maar nou ja. Ek sal seker gaan help. Ek sal maar nou gaan help. Maar ons het vir Lutie uit die Vrystaat in Groenhou gekry. Waar is Lutie? Sê hallo vir die kamera. Nice. Lutie het nou net vir ons daai pragtige vuurtjie aan die gang gekry. Wat rate jy jou vuurtjie uit 10 uit? Dit het nie 4 uit 10 uit nie. Dit net, maar kom ons gee dit 5 minute dan sal ons vir jou kyk. Baie belangrik. Dit was nie baie in Groenhou nie, maar dis mooi. En Lutie het vir ons steak saamgebring, so ons het baie lekker geëet daai eerste aand en daai volgende oggend ook. Daar is my vrou. Daar is Lutie. Hi. Hier is ons ontbyt. Dis Anelda. Haar naam is Zanelda, vir die van julle wat nie weet nie. En van toe af was ons drie. Daar's nie baie om te doen langs die pad hè. Baie aktiwiteite. WhatsApp, brandstof ingooi, goeie gesprekke in die kar. Ja. Op 'n stadium het die pad so lank gevoel dat Lutie plegtig beloof het sy sal nie fairy lights opsit as ons daar aankom nie. Hier is Lutie besig om fairy lights op te sit net nadat ons daar aangekom het. Maar net voor dit het ons in die sand vasgesit. Maar hier is die mense wat ons gehelp het om uit te kom met hulle Namibiese woestynvaartuig. Hier is ons toe ons nog nie geweet het dat daar skerpioene is nie. Maar eers later meer daaroor. Wat baie oulik was van hierdie troue is dat hulle ook honde as gaste gehad het. Ek het ook gedokumenteer hoe Jan voel voor sy troudag. Ja, ek is opgewonde. Baie opgewonde. As ek kom, het ek gehuil. Die liggies kom daarom aan en Zanelda ook. Vandag is die troudag. Ons loop hier langs die Droë Rivier. Ja, daar is 'n rivier. Daar's 'n paar goeters wat ek nie op kamera vasgevang het nie wat ons gou-gou hier moet bespreek. Ons het gisteraand 'n skerpioen gesien wat baie klein knypertjies het. Trouens, ek het hom eers gesien, ek het met my plakkies geloop en toe jaag hy my en toe sien Zanelda hom. En toe jaag hy die lug. En ja, het was 'n noue ontkoming. Dit was okay, maar nou is ek heeltyd bang vir skerpioene. Gaan weg. Ek steek my. Wat is daar nog? Ek weet nie. Oor, dit was verskriklik koud geweest. Toe ons in die bed klim, toe sit soos, o, dit is nie so koud nie, en toe raak dit net al hoe kouer en kouer. En toe die son vir soos 3 minute op is, toe is dit flippend warm. Ja, dis maar die woestyn. Land van uiterstes. Ek moes bietjie oefen want ek moes ook speel by die troue. Jy wat my wette onderbreek. Ek wil naby jou wees. Ek wil naby jou wees. Nog hondegaste. Baie oulik. Wat ek probeer sê is ek is heeltyd bang vir skerpioene, maar ook ons is in die woestyn. Dit is nou, wat sê die grade daar, Lutie? 121. 121 grade Celsius. So dis so net bo aanvoelbaar 130. Ek was net daar vir 'n worsbroodjie, toe gee iemand vir my hierdie whisky. Ek mis my katte. Frankie, Zoe, hierdie een is vir julle. Ek verlang na julle. Daai is basies die koudste plek wat ek kan kry om my gitaar te sit. So maar, is okay. As jy soos Nelda is en wonder hoe maak mens reg vir 'n troue waar jy kamp, so doen jy dit. Hier is ons badkamers en mense wat make-up doen en daar is waar ons bly. So, dis maar wat jy doen. Hier ry ons na die seremonie toe. Ons het weer in die sand vasgesit, al was ons die keer in 'n 4x4 bakkie. Nadat ek hier gespeel het, moes ek ook op ander plekke speel en soos jy kan sien, dit het baie donker geraak, so het ek nie meer baie goed afgeneem nie, behalwe nog 'n vuur. Hier is ons terug in Groenhou, maar ek moet eers 'n storie vertel van wat gebeur het die oggend na die troue toe ons terug in Windhoek is en ons soek ontbyt. Zanelda kyk op Google en sy sien daar's 'n McDonald's in die mall en ons loop in die mall in, maar ons weet nie waar die McDonald's is nie en Lutie vra sommer vir mense, "Ekskuus tog, waar is die McDonald's?" En die vrou is soos, "Hier is nie McDonald's in Namibië nie." En sê Wat is dit? En daai aand het ons mekaar gegroet. En toe was ons weer twee.